Welkom aan almal wat vandag saam met ons inskakel. Ons is ongelooflik dankbaar om dit mee te deel aan jou dat ons het meer as 40,000 mense wat nou ingeskryf is op ons aanlyn gemeente hier op ons YouTube kanaal. Dankie dat julle deel is van hierdie groeiende gemeenskap wat saam die woord van God bestudeer. As jy meer wil leer oor ons bediening, aanlyn hulpbronne, Bybelstudies, boeke en media, besoek gerus vandag raymondlombard.com. Selfs as jy eendag wil kom kuier by 'n Sondagdiens in persoon of 'n lidmaat wil word van ons gemeente Lewende Woord, Volle Evangelie Kerk Parow aanlyn gemeente, gaan gerus na raymondlombard.com. Dit sal jou reguit neem na ons kerk se webtuiste. Onthou ook dat ons bediening nie net op Sondag plaasvind nie. Elke Woensdag bied ons Wat sê die Bybel aan, waar jy regstreeks saam met ons die skrif kan bestudeer en vra oor Bybelse onderwerpe kan volg. Elke donderdag op ons Engelse kanaal bied ons Dit You Know aan, 'n weeklikse gesprek waarin ons die fondasies van ons Christelike geloof bespreek en ook moeilike vrae hanteer. Maak seker jy teken in. Skakel die kennisgewings aan en deel hierdie inhoud met familie en vriende. Nou, kom ons open ons harte vir God se woord. Welkom by vandag se diens. So, die hoofstuk praat oor ons nuwe verheerlikte liggaam wat ons gaan ontvang. En wat aangrypend is, dit is 'n onsterflike liggaam volgens wat ons hier lees. Jy sien, vriende, daar is 'n groep mense uit alle mense wat op die aarde lewe wat 'n baie groot verrassing gaan kry in hulle lewe. Die verrassing is nie soseer vir die sondaars en vir die ongelowiges en ongereddenes nie. Hulle is uitgesluit uit hierdie groot verrassing. Maar die verrassing is as jy 'n paar verse verder lees, vers 51 en 52, kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ander woorde, 'n geheim. Dit is 'n verborgenheid. Nie almal weet dit nie. Wat is hierdie geheim? Wat is hierdie verrassing? Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. Ons gaan nie almal sterf nie. In 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Wat 'n verrassing. Die dood, die mense van wie ons hier lees, die dood sal hulle sal die dood in der ewigheid nooit sien nie. Daar is honderde miljoene mense wat die dood nooit sal sien nie. Hulle sal nooit sterf nie. En dit mag dalk self wees, dit is dalk selfs moontlik, dat dit ek en jy kan wees. Want onthou, op hierdie oomblik is dit so, dat die mense wat die naaste aan die wegrapings-oomblik leef op aarde, is ek en jy. Daar's niemand anders nie. Ons is aan die voorpunt vir daai skouspelagtige oomblik. Ek en jy, op hierdie oomblik staan ons voor in die ry. Ons gemeente staan op hierdie oomblik voor in die ry. Wat my nou dink, aan die pastoor wat vir sy kollega gesê het, wanneer die wegraping plaasvind, my gemeente sal heel eerste in die wegraping deel. En hy sê, maar hoe kan jy dit sê? Hy sê, yes. Hy sê, die Bybel sê die dode in Christus sal eerste opstaan. Nou ja, dis wat hy van sy gemeente dink. So ek het nie gesê, ons sal die heel eerste, maar ek sê, ons staan voor in die ry. So wat ek vir jou wil sê is, van alle mense wat ooit geleef het, dink 'n bietjie vir 'n oomblik daaroor, is ek en jy tans die naaste wat leef aan die dag van die wegraping, die oomblik. Want dis waar ons tans bevind. Hou in gedagte, dat na die sondvloed van Noag, het die mense lewensduur op aarde drasties verander. Grootliks. Onthou, as jy Genesis 5 lees, voor die sondvloed, was die gemiddelde ouderdom van mense tussen 900 en 969 jaar. Hulle het amper 1000 jaar geleef. En
so na die sonvloed het dit afgeneem, en lees ons die Here sê, nie meer as 120 jaar, maar as ons lees wat die Here vir Moses gesê het, tussen 70 en 80 jaar, as jy baie sterk is. As jy sterk is, kan jy dit maak, as jy Here jou geseën het met goeie gesondheid. Maar dit was nie altyd so nie, want as jy die geskiedenis gaan kyk, sal jy ontdek dat in hierso van laat 800, 900.000 na Christus, tot in die 1800s, was die gemiddelde lewensduur van 'n mens tussen 35 en 39 jaar oud. Dis verskriklik. Ek dink, dit is seker so dat die meeste van ons is al by daai ouderdom verby. Dan het jy baie langer geleef as wat mense vir 800 jaar in die wêreld geleef het. Maar, ek bedoel, want dit was voor medisyne. Dit was voordat die wetenskap gekom het wat vandag tot die mense beskikking is. As jy 'n abses gekry het, is jy dood. As jy 'n abses in jou tand gekry het, in jou liggaam, dan was jy medisyne om dit te stop nie. Vanaf die 1900s sien ons het dit geword 76 jaar, die gemiddelde ouderdom onder die mens. Toe dit nou soos medisyne begin kom het en die dokters hulle werk kon doen het, dinge begin verbeter in die wêreld. Maar vandag is dit 'n bietjie hoër. Hulle doen goed. Vandag dis niks om 80 jaar oud te word nie. En verbasend, van hulle 90. My skoonma, ek dink sy wil bly tot die wegraf kom. Sy sal in die 90's. Ek het nou eendag vir haar gevra, so ruk terug, maar hoe oud wil ma word? Daar was 'n ou tannie in die ouer huis, en dit was haar vriendin, en sy het altyd vir my gesê, ek wil 95 jaar oud word. En hy was al 'n paar jaar terug, toe sy 93, toe sy 94, toe sy 95, en toe sy nie meer nie. Sy het haar dae gekry. Maar Job, hy sê, in Job 7 vers 6, my dae is vinniger as 'n werverspoel. Wie van julle weet wat 'n werverspoel? Mooi Afrikaanse woord. Wat is 'n werverspoel? Dis 'n wiel. Jy kan trap, dan spin die wiel in die ronde, en so het hulle matte geweef en materiaal geweef, en dan word die materiaal op 'n wiel vinnig in 'n rigting gestuur, sodat jy kan 'n tapuit of materiaal of 'n trui of 'n sekere kledingstuk maak. Die spoel wat die spinnende materiaal weef, dit dui aan die spoed van 'n mens se lewe, sê Job. Soos 'n werverspoel spin, so gaan my lewe verby. Wel, ek weet nie of jy weet nie watter spoed beweeg ek nie op die oomblik nie, maar soos ons hier sit, is ons heel rustig, maar ons trek oomblik teen 1670 km/h. Okay? Dis die spoed wat ons nou beweeg hier in die kerk. Ja, dit is op die ewenaar. Ons is nou so 'n bietjie af van dit af. Ek dink is seker 'n bietjie vinniger, sal dit vir ons voel. Maar onthou, die ewenaar, die spoed gemeet op die ewenaar van die aarde wat om sy as draai, is 1670 km/h. So ons beweeg nogal teen 'n spoed. Die rede hoekom jy dit nie voel nie, is die atmosfeer beweeg saam met ons draai, anders het ons almal se hare so in die punt te wind gestaan. Maar ons beweeg eintlik 'n bietjie vinniger as dit, en as julle wil weet, die aarde beweeg ook iewers heen, en hy beweeg om die son, en hy kom elke jaar weer op die pad verby wat hy beweeg. Wel, die spoed wat hy beweeg om die son is 107.200 km/h. Nou vriende, we're moving fast. Ek bedoel, ons is baie vinnig besig om die ewigheid in te gaan. En so wat ek wil sê is, alles gebeur baie vinnig, baie vinniger as wat ons dink. Maar vra maar 'n bietjie hierso vir mense wat hier sit. Hoe voel jou lewe nadat jy grysheid in jou begin sit het en die ouderdom jou gevang het? Hulle sal vir jou sê, soos 'n gedagte. Aan een kant kan dit baie lank voel, of dit baie vinnig. Want koning Dawid, sy standpunt was in 1 Kronieke 29 vers 15. Hy sê, jy weet, ons dae op die aarde is soos 'n skaduwee. Hy's nou hier, en dan sy weg. Dis 'n skaduwee.
Dit is hoe vinnig dit vir hom voel. Paulus, hy sê in 1 Korintiërs 7, tyd is kort. Jakobus sê, hoedanig is julle lewe soos 'n damp wat in die oggend verskyn soos 'n miswolk, en as die son oor dit kom, dan is die miswolk weg. Hy sê, dit is hoe vinnig 'n mens se lewe bygaan. So, vriende, dit is waar. Ons het tegnologiese deurbrake, hier is dokters wat in die kerk is, fine, baie dankie vir julle almal, ons waardeer julle, maar nou wil ek ook iets sê, met alles tot ons beskikking, met al die mediese deurbrake, met al die tegnologiese vooruitgang, kan hulle die ouderdom nie verhinder nie. Na 6000 jaar kan die mens nie stop, dat mense oud word en doodgaan nie. En weet, daar's mense wat doodgaan van ouderdom. Ander gaan dood van siektes, ander gaan net dood eenvoudig dood van ouderdom. Ander woorde, ons liggame gaan tot niet. Wat probeer ek vir jou sê? Ek probeer vir jou sê, die opstandingshoofstuk, wat ons lees in 1 Korintiërs 15, probeer ook vir ons sê, ons kan nie vir ewig in hierdie aardse, stoffelike, verganklike liggaam lewe nie. Want hy is nie gemaak vir die ewigheid nie. Jy is nie gemaak, soos wat jy daar sit, jou liggaam vir die ewigheid nie. Stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. That's the bottom line. En ons is almal op pad na stof toe. Om vir ewig te lewe, moet ek 'n verheerlikte liggaam kry. Want hierdie liggaam kan nie ewig lewe nie. Jy sien, hier is die punt. Ek moet 'n nuwe verheerlikte opstandingsliggaam ontvang. En die woord leer ons konsekwent, konstant, van 'n verwagting van 'n opstandingsliggaam vir hulle wat in Christus is. Selfs Ou Testamentiese heiliges het dit verwag. Daniël het dit vir hulle geleer. Die engel in Daniël 12 vers 3 het vir Daniël gesê, die wat aan die stof van die aarde slaap, hulle liggame slaap. Hulle is nie daar nie, maar die liggaam slaap. Hy sê, hulle sal opstaan, sommige tot die ewige lewe, ander tot die afgryslikheid. Hy sê, maar die regverdiges sal skitter en skyn soos die sterre. Hy sê, vir ewig en altoos. Dis 'n mooi Afrikaans woord, want laat jy daai woord gehoor. Altoos. Vir ewig en altoos. Daniël 12 vers 3. So die vraag wat hier na vore kom in 1 Korintiërs 15 vers 35 is, maar hoe word die dode opgewek? As ons al vir ewig in die hemel moet leef en op die aarde, in die nuwe Jerusalem, van nuwe Jerusalem kom aarde toe, so ons gaan nie vir ewig net in die hemel bly nie. Mense dink ons gaan vir ewig in die hemel bly. Maar die Bybel sê, met hoedanige liggaam, kom hulle weer. Laat my dink toe hulle vir Billy Graham voor sy dood vra, sê hulle vir hom, Billy, sê vir ons, wat is die grootste verrassing wat jy in die lewe gekry het? En sonder om te aarzel was sy antwoord, die kortstondigheid van die lewe. En hy het in die 90's geword voor hy dood is. Hy sê hoe kort my lewe was. Dis die verrassing wat ek gekry het. Toe ek my oë knip, toe is my lewe verby. Life is gone. Jy sien, tyd beweeg vinnig. Dit maak nie saak wie jy is en waar jy bly en wat jou naam is en wat se werk jy doen nie. Ons almal se tyd bly loop. Maar dan het ons Jesus wat sê ek is die opstanding en die lewe. En wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Hy bring 'n ander perspektief. So, hier is die ander kant van die muntstuk. Dit wat ek vir jou sê tot nou toe is die een kant van die muntstuk, die vlietenheid, die verbygaandheid, die vinnigheid, die werverspoel, die skaduwee, die damp, die miswolkie, wat so vinnig verdwyn, ons lewe, wat verbygaan. Want daar's 'n ander kant van die muntstuk. Ek is die opstanding en die lewe, en wie in my glo sal leef tot in alle ewigheid. Maar jy sien, om 'n opstanding te belewe, moet jy eers sterwe. Anders het jy nie opstanding beleef nie. En jy sien, die voorvereiste vir die opstanding is die afsterwe
van jou aardse stoffelike liggaam. As jy 'n opstanding wil beleef, moet die ou liggaam eers afsterf. Dis hoekom ons in vers 36 lees, wat jy saai word nie lewendig, as dit nie gesterf het nie. Dis asof Paulus sê, is jy bekommerd oor die dood? Moenie laf wees nie. Dis asof hy sê, jy kan nie 'n opstanding beleef, as jy nie eers gesterf het. Hy sê, wat jy saai word nie lewendig gesterf. As jy in 'n skuur, hier's 'n boer, my broer, en ek weet jy het koringlande, nou wil ek vir iets sê, ek weet ook waar jy boer, ek weet ook waar jou plaas is. Sekerlik moes jy al koring of mielies in jou skure gehad het. As daai koring daar lê in die skuur, my broer, kan dit nooit vermeerder. Tot die dag wat jy die koringkorrel uithaal, en jy gaan staan in jou land, en jy gooi hom in die grond, en maak hom toe, en God gee reën, en dan kom daar eers 'n spriet, en uiteindelik 'n halm, en 'n volle aar, en dan dra die een koringkorrel wat in die grond geval het, hierdie aar, vol koringkorrels, en nou dit vermeerdervuldig, 30, 60 en 100voudig. Maar solank as die koringkorrel in jou skuur lê, op hy sementvloer, kan dit nie groei nie. Dit kan nie vrug bring nie. En so wat Paulus sê, as jy wil 'n verheerlikte liggaam hê, moet hierdie liggaam eers afsterf. So die dood is 'n gegewe. Natuurlik, ons wat in die voorpunt is van die kerk van Jesus, ons sou graag wou hê dat die wegraping in ons leeftyd nou plaasvind, want dis wat ons almal voorwag. En met die verwagting dat die groep mense wat op die aarde lewe, sal die dood nooit sien nie. Maar as ons nie sterwe nie, dink hoe verskriklik moet dit wees as jy nie doodgaan nie. As jy nie doodgaan nie, moet jy vir ewig met hierdie liggaam sit wat jy het. Hulle het iets vertel, hy word oud. Hy is sieklik. Hy is swak, jy word moeg, jy moet gaan slaap. Dis stoffelik. Jy kan nie die ewigheid in hierdie liggaam soos jy hom nou het, deurbring nie. Daar sal moet eers iets gebeur. Dit is soos toe hulle met Dallas Willard 'n onderhoud gevoer het oor die lewe na die dood. Toe hak hy af eendag en hy sê hierdie woorde, hy sê, ek het dit vrylik vertaal, Afrikaans, ek is so bly, verlede week 'n Sondag in Tennessee gepreek in Engels, maar nou is ek hier, nou kan ek Afrikaans praat, en hy sê, indien daar 'n hiernamaals is, hierna, 'n lewe aan die ander kant. En hy het dit geglo, hy was 'n kind van die Here, maar nou sy invalshoek was, indien daar 'n hiernamaals is, wie ook al die volgende lewe in die hiernamaals onvoorbereid ingaan. Jy was nie gereed vir wat kom nie. Mag hul tot hul ontnugtering baie meer as net 'n teleurstelling tegemoet gaan. We have to think about that. Daar is 'n hiernamaals, en ek en jy weet, die wat die hemel mis, gaan nie net 'n groot teleurstelling hê. Daar wag iets baie erger as net 'n teleurstelling. Daar wag 'n ewige hel. Vir my is dit nie 'n opsie nie. Want jy sien, wanneer ons ontslaap, word ons liggame begrawe in die grond. Op die dag van die opstanding kom ons liggame uit die grond uit. Die stof word iets totaal anders. Jy sien, met die verskil dat daai liggaam gaan baie anders wees as die een wat ek nou het, hierdie huidige liggaam. Ek is nog steeds wie ek is, en ek is 'n mens. Ek lyk na dieselfde mens, maar ek kry 'n verheerlikte, onsterflike, onverganklike, ewige liggaam, gelyk aan die van Jesus Christus, die Seun van God. Dit was sy belofte.
So natuurlik is die vraag nou, maar daardie liggaam, daai nuwe verheerlikte liggaam, wat ek in die hemel gaan woon, en later in die nuwe Jerusalem, ook op die ewige aarde gaan woon, daai liggaam is perfek, daai liggaam is volmaak, daai liggaam is geskik vir die ewigheid. Dit is soos wat Paulus in vers 42 sê in die opstandingshoofstuk. So is die opstanding van die dode, want julle vra maar hoe, wat, waar. Hy antwoord, hy sê, daar word gesaai in verganklikheid, want die koringkorrel moet mos nou val in die grond en sterwe. Hy sê, daar word opgewek in onverganklikheid. Daar word gesaai in oneer, daar word opgewek in heerlikheid. Daar word gesaai in swakheid, daar word opgewek in krag. 'n natuurlike liggaam word gesaai, geestelike liggaam word opgewek. So wat hy vir ons sê is, in hierdie beskrywing van Paulus in die opstandingshoofstuk, wat hy die vraag van die gemeente van Korinthe antwoord, bring hy sekere, of ek kan sê, hy bring verskeie sekerhede. Hy wil hê dat sy gemeente met wie hy praat, moet seker wees oor die volgende feite. Wat is die goed wat ek en jy van kan seker wees, wat ons aan kan vashou, onwrikbaar as God se woord? Die een is, my nuwe liggaam, wat ek gaan ontvang, word opgewek in onverganklikheid. Met ander woorde, my liggaam is onvernietigbaar. My liggaam kan nie vernietig word nie. Jy moet hoor wat ek sê. Jou nuwe liggaam is vir ewig. Dit is onvernietigbaar. Die tweede ding is, met heerlikheid, ander woorde, ek sal dan ook kan herken word. Die nuwe liggaam opgewerk met krag. Dit is 'n kragtige liggaam. So my liggaam, ek sal ewigdurende krag hê. Daar sal nooit 'n oomblik wees dat ek so swak is dat ek moet gaan slaap nie. En natuurlik is dit 'n geestelike liggaam en dit sal oneindig wees en ek sal net dit van jou verduidelik. So hier's waar ek is. As my nuwe liggaam wat ek gaan kry by die Here gereed is vir die ewigheid en is onvernietigbaar, want hy sê daar word gesaai in verganklikheid, opgewek in onverganklikheid. Dit beteken ons huidige liggaam wat moeg en afgemat word vervang met 'n liggaam wat nooit moeg kan mat word of oud word. Kan net nooit gebeur. Dit het ook nie die kapasiteit om te vergaan nie. Dit kan nie tot niet gaan nie. Die nuwe verheerlikte liggaam se kapasiteit is dit hou vir ewig. God het dit so gemaak. Dit is ontwerp vir die ewigheid. Jy het nou 'n liggaam wat net tydelik is, maar God het vir jou liggaam wat tot in alle ewigheid is. Daai liggaam kan nie siek word of verouder nie of sterwe nie. Dit is sonder pyn, dis vry van pyn. Dit het geen kwale of skete nie. Daar's nie gebreke nie. Dit het die kapasiteit om langer te leef as die sterre. Want die sterre verskiet. En sterre gaan tot niet. Maar jou liggaam nie. Jy gaan langer leef as wat van die sterre bestaan. Dis 'n liggaam wat tot in ewigheid dien. Dis soos Romeine 6 vers 8 en 9. As ons saam met Christus gesterf het. Het jy in Christus gesterf? Glo ons sal saam met hom lewe. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dood, nie weer sterf nie. Hallo? Jesus kan nie weer sterf nie. Glo jy dit? Dan beteken dit, jou liggaam kan ook nie sterf nie. Dis onmoontlik. Die dood heers nie oor Jesus nie, die dood heers nie oor my en jou dan nie. Dis verby. It's forever. Dis onmoontlik om weer te sterwe, as ek my opstandingsliggaam gekry het. Dis onmoontlik om weer siek te word. Ek kan nie siek word nie. Dis onmoontlik om weer te sondig. Daar's nie 'n duiwel in sonde meer nie. Dankie Jesus. Iemand het 'n stryd met die duiwel. Of die duiwel met hom. Ons nuwe liggaam is onvernietigbaar, want God het dit so gemaak. God het dit so gemaak. Kan die Here iets maak wat vir ewig hou?
verseker. So met ons nuwe verheerlikte liggaam kan ons vir ewigheid aan hom heerlikheid en eer gee. Hier's 'n ander ding oor die nuwe liggaam wat Paulus van praat in 1 Korintiërs 15. Hy sê hierdie liggaam wat vir die ewigheid bedoel is 'n liggaam van heerlikheid en ons kan dit ook herken, want toe Jesus uit die dood het opgestaan was hy herkenbaar. Jy sê, hier's die ding van 1 Korintiërs 15. Hy sê, as ons die beeld van die ou Adam gedra het, vers 45. Hy sê, die eerste mens Adam was 'n lewende siel, die laaste Adam 'n lewendmakende gees. Die eerste mens uit die aarde, die tweede mens uit die hemel. En hy sê in vers 49, soos ons die beeld van die aardse gedra het, sal ons die beeld van die hemelse dra. Wag 'n bietjie. Jy dra nou die beeld van die aardse, want jy's gemaak uit die stof van die aarde. Hy sê, maar ons moet 'n beeld kry van die hemelse. Daar wag 'n ander beeld. Daar wag 'n ander liggaam. Dis soos Filippense 3 vers 20 en 21 wat sê, ons burgerskap is in die hemele, van waar ons verwag ons verlosser, Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam, hierdie is 'n vernederde liggaam, sal verander, om gelykvormig te wees aan sy verheerlikte liggaam. Daar kom 'n verandering, vriende. Jy kry 'n nuwe liggaam, 'n ewige liggaam, gereed vir die hemel. Dis soos 1 Johannes 3 vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God. Dis ook openbaar dat ons sal wees, maar ons weet as hy verskyn, ons aan hom gelyk sal wees. Omdat ons hom sal sien, soos hy is. En as jy gaan kyk, in Openbaring 1, toe Jesus verskyn, met sy verheerlikte liggaam, toe aan die apostel Johannes, toe lees ons, hy sê, ek draai om. Hy sê, en ek sien een soos die seun van die mens, met 'n kleed wat op sy voet hang, sy hoof en hare wit soos wol, soos sneeu, sy oë soos 'n vuurvlam. En dan begin hy vir ons vertel van die heerlikheid van daai nuwe liggaam wat ons se Here het, sy verheerlikte liggaam. Dit is soos Romeine 8 vers 29 wat sê dat God het die wat hy van tevore geken het God bestem om gelykvormig te wees na die beeld van sy seun. Ek sê die teks sê gelykvormig na die beeld van sy seun. So God het vir jou plan. En die plan wat God vir jou het is, ek gaan vir jou presies dieselfde liggaam gee as wat my seun Jesus het. Dis 'n geweldige ding. Want onthou, daai liggaam van Jesus was 'n fisiese liggaam. Hy het gesê, vat aan my. Hy sê, gees het nie vlees en bene soos julle sien ek het nie. So sy opstandingsliggaam in Lukas 24 kon jy aanvat. Ook in Johannes, toe hy vir Thomas sê, kom vat aan my. En in Johannes 20. En hy sê, en kom steek jou vingers in my wonde. Dit was letterlik van vlees en bloed, maar 'n ander kwaliteit. Dit was dieselfde liggaam waarmee Jesus graf toe was, want hoekom was die graf dan leeg? Hy het nie 'n ander liggaam gekry nie. Ekskuus, die liggaam wat in die graf was, toe hulle daar kom, was net die doeke daar, die liggaam was weg. Hy het nie gevaporate in wasem nie. Dis dieselfde liggaam, is nou 'n verheerlikte liggaam. Dit is soos Matteus 8, waar Jesus sê, die wat die koninkryk beerwe, hulle sal sien vir Abraham, Isak en Jakob. Dis soos by berg van verheerliking. Toe was Moses en Elia daar. Disippels het herken. Dis soos Lukas 16 met die ryk man en Lazarus en Abraham, waar die ryk man na die dood vir Lazarus herken het, aan die ander kant. Jy sien, mense herken mekaar. Jy sal my herken in die ewigheid en ek sal jou herken en ons sal 'n wonderlike tyd in die ewigheid saam hê. Jy sien, die nuwe liggaam, volgens 1 Korintiërs 15, die opstandingsliggaam wat ek en jy ontvang, is 'n liggaam van krag. Dis wat hy sê, die teks sê, daar word gesaai in swakheid, daar word ook by krag. In ander woorde, hierdie liggaam is 'n swakke liggaam en die Here weet dit. En as hy ons nie help en ons gesond maak, of ons dokters gee om ons te help nie, sal ek en jy nie lank lewe nie. Dis maar net God se genade, dat hy vir ons die krag en die liggaamskrag gee, elke dag, om te kan aangaan met hierdie swakke, aardse, stoffelike liggaam. Maar die liggaam van krag, ek jou vertel, 'n liggaam in 'n graf,
kan nie 'n vinger lig nie. Hy liggaam is dood. Dit is totaal kragteloos. 'n Dooie liggaam in die graf kan nie 'n vinger oplig nie. Die nuwe verheerlikte liggaam kom uit die graf, uit die stof van die aarde. En dis 'n liggaam van krag. Selfde liggaam as wat Jesus het, sal ek en jy ontvang. Die beperking wat ek en jy nou het, bestaan dan nie meer nie. Daar in die verheerlikte liggaam ken nie hierdie beperkings, wat ons sal vol energie wees, vol mag en krag, buitengewone vermoëns sê wat ons nie nou het en oorbeskik nie. Die nuwe verheerlikte liggaam wat die Here vir ons gee, sal daai vermoëns oorbeskik. En natuurlik is die liggaam gereed vir die ewigheid en is ook 'n geestelike liggaam, sê Paulus in vers 44. Wat word bedoel as hy sê 'n geestelike liggaam? Onthou, hy gaan aan om te verduidelik, as jy aanhou lees, die eerste Adam, toe dit klaar sê die eerste Adam is 'n lewendmakende siel. Die laaste Adam, Jesus Christus, 'n lewendmakende gees. In ander woorde, ek word dan beheer, nie deur my fisiese aptye wat ek vandag oorbeskik nie, maar deur die Heilige Gees. Omdat dit is 'n geesgevulde liggaam. Jesus sê in Johannes 14, dat wanneer hy kom, die Gees sal hy by jou bly tot in alle ewigheid. So onthou, die Heilige Gees gaan jou nie verlaat. As jy 'n verheerlikte liggaam het, en jy bly in die hemel, of jy's in die Nuwe Jerusalem, of jy kom terug aarde toe, en jy's op die Nuwe Jerusalem op die aarde, die Heilige Gees woon nog steeds in jou. Hy sê, die Gees bly in jou tot in alle ewigheid. Ek en jy sal nooit vir 'n oomblik sonder die Heilige Gees wees. Daai persoon van die goddelike drie-eenheid is tot in alle ewigheid in ons. Maar die liggaam sal gereed wees vir die ewige, die onverganklike, die onsterflike. So, dit is 'n materiële liggaam wat Jesus sê, vat aan my. Dis dieselfde liggaam waarmee my graf toe gegaan het, maar iets het verander. Daar was 'n total makeover. Dit is soos die woord doxa in Grieks, want hy sê met 'n verheerlikte liggaam, 'n geestelik verheerlikte liggaam, want doxa beteken verborgde kwaliteit van lig. Dit is soos om te kyk in die wit lig, en ek sê vir jou, wat is die kleur van die lig in die kerk? En jy sal ook net sê, is 'n wit lig, en ek sal vir jou sê, jy is reg. Maar kom ons gaan na die wetenskap klas toe, en ek laat die lig skyn deur 'n prisma, wat gebeur dan? Wat doen 'n prisma? As ek die lig laat skyn in 'n prisma, dan breek hy die straal van die lig. Oomblik as hy hom breek, wat sien jy? 7 pragtige reënboogkleure. Maar dit is nou verborge vir jou oë. Kyk op. Dis 'n wit lig. Nee, dit is nie. Hy het 7 kleure. Dis verborge, jy kan dit net nie sien nie. Dis wat dit is. Ons kan hom nou uithaal, vat hom na 'n laboratorium toe en wys ek vir jou. Hy het 7 kleure, maar dis verborge. So die verborgde kwaliteite wat jy nou oorbeskik nie, sal alles dan uitkom. Daar's nie meer versoekinge nie, daar's nie siekte nie, daar's nie veroudering nie, daar's nie sonde, duiwel is nie daar nie, want uit die grond van die aarde en uit die see staan al hierdie verheerlikte liggame op. Oombliklik getransformeer in ewige opstandingsliggame, onverganklik, gereed vir die hemel, gereed vir die nuwe Jerusalem, gereed vir die nuwe aarde, gereed vir die ewigheid, om nooit weer te sterwe. Dis wat God vir my en jou instoor het. So diegene van julle wat stryd het vandag met jou gesondheid, nooit weer nie. Die van julle wat gebreek het in jou liggaam of in jou siege, nooit weer nie. Die van julle wat beseerd is of gestremd is of ongeskik is, nooit weer nie. Maar die slegte nuus is, jy kan nie die liggaam koop nie. It's not to be sold. Maak nie saak wat jy besit nie. Jy kan nie daarvoor betaal nie, jy kan die hele lewe daarvoor werk. Jy kan dit nie kry nie. Want jy sien, dis 'n vrye gawe van God aan sy kind. Dis 'n geskenk. Jy sien, die lewe op aarde vandag is broos en onseker. Nie ek en jy weet hoe lank ons lewe nie. Die afgelope paar maande was 'n bewys in my eie lewe. Dit kan in een oomblik, kan jou lewe van jou weggeneem word. Dit is met ons almal so. Maar wat God in gedagte vir my en jou het, is nie harde saak vir hom nie. As hy hierdie biljoene sterre kan maak, en as hy die duisende miljoene melkwee kan maak, en as hy alles wat lewe kan maak, en hy het hierdie engele en hemelwesens gemaak,
Wat is dit vir God om vir jou verheerlikte liggaam te gee? Hy hoef net 'n woord te spreek. Soos in die begin, die Bybel sê hy het net 'n woord gespreek, toe is al die hemelliggame daar. Hy het net 'n woord gespreek, toe is die aarde daar. Hy het 'n woord gespreek, toe is al die diere daar. Hy het 'n woord gespreek, toe is dit en die mens. Wat is dit vir God? Die Bybel sê, en God het gesê. Al wat God hoef te doen nou, uit die hemel, hy hoef net te sê, in 'n woord te spreek, en al die dooies staan op. Hy spreek net. Dit is net 'n woord. God kan dit doen. Ons sê, ons glo dat alles wat bestaan is geskep deur God, uit niks uit, creatio ex nihilo. Dit beteken, as ek en jy iets wil maak, het ek iets nodig. Ek kan vir jou 'n kar maak, gee net vir my asseblief al die goed wat ek nodig het. Ek kan vir jou enigiets maak, kan vir jou huis bou, gee my net alles wat ek nodig het, maar God het niks nodig nie. Creatio ex nihilo, jy kan dit hoor, in die Latyn sê, skepping uit niks, ex nihilo, uit niks, ex nihilo, uit niks uit, creatio, skepping, God skep, hy het nie iets nodig om iets te maak nie. Net God kan dit doen, geen ander persoon kan dit doen in die ganse skepping nie. Ek wil sluit met Paulus se woorde, in Handelinge 26 vers 8, toe hy voor Agrippa staan, en hy het sy getuienis gegee, en Agrippa haak af en sê iets, en Paulus kyk hom so aan, en hy sê vir hom, wat? Voor Festus en almal wat daar sit, in Bernice, en hy kyk hom so, hy sê, wat? Word dit by u as ongelooflik beskou, dat God die dode opwek? Hy sê, wat weet jy, koning Agrippa? Hy sê, wat? Beskou jy dit as ongelooflik, dat God die dode opwek? Ek en jy het vandag gehoor wat sê Paulus en Johannes. Ons het verneem wat hulle sê. God het vir jou 'n liggaam instoor, sodat jy hom kan dien met welbehaaglikheid, met heiligheid en met heilige vrees en ontzag, tot in alle ewigheid. Hy het jou geskape, en hy het my geskape vir die ewigheid. As Adam en Eva nie aangevang het, wat hulle aangevang het in die tuin, would have been a different story, right? Ons gaan nou nie vir Eva blameer nie, right? Ons moet ophou om dit te doen, want daar was 'n Maria wat Jesus in die wêreld gebring het. Cost a woman, dit 'n vrou geverg, om die seun van God in hierdie wêreld te bring, so ons gaan nie hulle blameer nie. Ons kan seker maar na arm kyk as die hoof van die menseras en sê, jy het geluister na jou vrou. Jy sê, ek verstaan, en ek het gehoor die pastoor sê vroeër vandag hierso, dat hy, elke dag is vir hom mannedag, of hy het gehoor, ons moet sê, jy weet dit, elke dag is mannedag. Ek weet nie, maar in my huis is elke dag vrouedag. Soos jy wat gesê het, in my huis is ek die baas, en ek sê van nou af, doen ons alles wat my vrou sê. Vader, wat kan ons sê van al hierdie dinge? U het vir ons al hierdie wonderlike beloftes gegee in die woord. Hierdie sekerhede, hierdie versekerings wat ons het, van u omgee vir ons, van u planne vir ons, van u doelwitte vir ons, van wat u vir ons instoor het, vir wat die toekoms vir ons inhou. Here, en hoe meer ons daarna kyk, hoe groter word die werklikheid. Hierdie lewe is van verbygaande, maar as iets baie groter, onvernietigbaar, onverganklik, want die koringkorrel moet uit die skuur uitkom, en hy moet in die grond val, en sterwe. En dan sal hy vrug dra. Besef jy, jou dood is eintlik jou verlossing van jou aardse liggaam. Want as jy die hoofstuk mooi lees, sal jy agterkom, daar is hemelse liggame wat ons ontvang, en dan kom daar die verheerlikte liggaam wat ons sal ontvang. Maar Here, ons vandag aan die voorpunt van tyd,
reg voor. Ons weet nie wanneer gaan die hemel skeur, wanneer die basuin blaas, en ons hoor die geroep van 'n stem, van 'n aartsengel. Seker sal dit 'n stem wees wat iets sê soos, kom op hierheen. Dis 'n geroep. Kom! Kom my kinders, kom! Die wag is verby. Die tyd is klaar. Die oomblik het aangebreek. Kom! Kom huis toe! Jou huis is gereed. Kom nou! Here, wat 'n skouspelagtige oomblik. Wat 'n hemelse dag wanneer my Jesus verskyn. En al die heiliges saam met hom. En al my familie wat hy gevrees het. En al my bekendes en al my vriende. En al my kollegas wat hy geken het. Sy gesigte gaan ek sien. My moeder, my broers, my familie. Hoe wonderlik gaan dit vir ons almal wees. Dan sal ons uitroep, dood, jy is verslind in die oorwinning van Christus. Jy het nooit weer 'n houvas op ons. Satan, jy het die geveg verloor vir ewig. En met jou sal gedeel word, dien ooreenkomstig, en jy sal jou straf kry wat jy verdien. Sonde, jy's tot niet. Dood, jy word in die poel van vuur in die hel gewerp. Ons vrees jou nie meer nie. Vader, dankie vir hierdie woord wat U vandag met ons gedeel het. Gee dat ons U sal dien met vrees en bewing, met 'n heilige vrees, met 'n ontzag, wetend ons het te doen met 'n heilige God, met 'n regverdige, maar ook 'n liefdevolle God en Vader. Dankie vir Jesus. Dankie vir sy belofte wat U seun vir ons gebring het. Toe hy hom na hierdie wêreld gestuur het hy gesê, ek is die opstanding en die lewe, en ek sê vir jou, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Ek glo dit, Here. Ek glo dit met my hele hart. Ek glo dit met elke weefsel in my. Ek glo dit met my verstand. Ek glo dit met my gees. Ek glo dit met my liggaam. Ek glo dit met my hele wese. U woord staan vas. En hierdie belofte sal U op die regte tyd volbring. Ons dankie, Vader, in Jesus kosbare naam. En al God se kinders sê, Amen, amen.